Na verskeie vertragings het Piet Groenewald en Stefan Greef, wat van 'n werknemer se aanranding beskuldig word, se borgtog aansoek Woensdagmiddag in die Groblersdal Landdoshof in Limpopo begin. Die staat het hul aansoek teengestaan en gesê dit sal beter vir hulle eie veiligheid wees om vereers in aanhouding te bly. Altwee se borgtog aansoek is tot volgende week Woensdag uitgestel en hulle sal in aanhouding bly tot dan. Ek is Isabel Venter vir Marula Media op Groblersdal, Limpopo.